Oh, dis lekker om weer met jou te gesels en ons vanoggend weer by mekaar kan sit en gedagtes uithuil rondom dit wat die Here in ons lewens doen. En as jy vandag daar waar jy jouself bevind, voel dat niks vir jou uitwerk nie, jy het hulp nodig en jy voel niemand hoor jou nie, is hierdie woorde het baie van onze gedagtes en het ons het zelfs al uitgeroep, baie van ons. En dit is, ons roep hierdie woorde uit, ach, Here. Maar dit is nie al waar dit stop nie, ons roep dit uit, ach, Here. Help toch, ach, Here, waar is U? Ach, Here, hoekom? Ach, Here, wanneer? Ach Here, ek het krag nodig. Ach Here, ek het wysheid nodig. Maar dis nie waar dit stop net by die slegte dinge wanneer ons by God uitroep. Baie keer roep ons uit om te sê, ach Here, dankie. Ach Here, wees ons genadig. Ach Here, lei ons. So, maar dis nie waar dit stop nie. Jy geweet, die psalmskrywer in die psalms het dit ook uitgeroep. En ek wil dit gaan vir jou gaan lees in psalm 118 vers 25 tot 29, hy sê, ach Here, gee toch huil, ach Here, gee toch voorspoed, geseend is hy wat kom in die naam van die Here, ons seën julle uit die huis van die Here, die Here is goed, en hy het vir ons lig gegee, bind die feesoffer met touwe tot by die horings van die altaar, U is my God, en ek wil U loof, o my God, ek wil U verhoog, Loof die Here, want hy is goed, want sy goede tierenheid is tot in ewigheid. Ek wil gou vir jou dit ook in 'n ander vertaling lees. Hy sê, ach Here, help ons asseblief. Luister, Here, maak ons toch gelukkig. Dit gaan goed met elkeen wat kom om die Here te dien. Julle wat die Here dien, sal baie gelukkig wees. Die Here is die enigste God, hy help altyd. As hy jou help, is dit soos 'n lig wat in die donker kamer inskyn. Kom ons hou 'n groot fees, want ons is baie bly. Ons moet vir hom baie, baie dankie sê. Here, U is my God, ek wil vir U dankie sê. O my God, ek wil U naam groot maak en prys. Kom prys die Here, want hy is goed. Sy liefde sal nooit ophou nie, daarvan kan jy seker wees. Het jy agtergekom? Dat hierdie psalmdigter skryf en sê, ach Here, help my. Maar dan in dieselfde asem, dan sê hy, ach Here, maak my gelukkig. So dit is 'n baie gebalanseerde gestuk wat geskryf is. In die een kant dat hy sê, Here, help my, maar baie dankie Here, dat U vir my deurkom. En net so is dit ook in ons lewens, dat ons, net soos hierdie psalm, skrywer kan sê, Here, help my, ach Here, in moedeloosheid, om te uit te roep, in versigtiging, Here, ach Here, help my, maar dan ook en wanneer dit goed gaan, om te sê, ach Here, baie, baie dankie, soos wat hierdie laaste vertaling sê, baie, baie dankie, maar jy weet, ons as mense, wanneer ons nie in beheer voel nie, veroorsaak dit spanning. En soveel mense beleef spanning in hierdie tyd waarin ons onsself bevind. Want baie van ons het gedink dat toe ons oorgeskakel het van die ou jaar van 2020 na die nuwe jaar, dinge spoedig sal verander en ons gemoed ook gelig sal word, maar dit het gevoel asof ons net oorgeskakel van die een jaar na die ander jaar en het net soos 'n las saamgetrek en ons uit moedeloosheid roep na die Here, ach Here, en dit soveel spanning bring, maar jy weet, ongelukkig, die onfeilbaarheid
deur die onfeilbaarheid, sorry, van die mens en die sonde, kan ons nooit in beheer wees nie. Want ons as mense, omdat ons feilbaar is, kan ons nie omstandighede beheer nie. Kan ons nie situasies manipuleer om ons, ons probeer dit, maar ons kan nie situasies manipuleer om ten goede vir ons uit te werk nie. Want ons as mens is nie en sal nooit nie in beheer kan wees nie, want ons is gebroke mense. En as ons dit kan verstaan, kan ons meer verstaan dan dat God meer in beheer van my lewe moet wees en dat hy leiding in my lewe moet neem, omdat hy onfeilbaar is en hy perfek is en hy alles verstaan wat in hierdie lewe aangaan. En dan wanneer ons aan uitroep, ag Here, ons weet hy daar sal wees, en ons uit 'n dankbare hart kan uitroep dat God in beheer is. Maar die psalmdigter kom baie duidelik met die volgende in die stuk om te sê dat God is altyd goed. Ons moet dit nooit vergeet nie. God is altyd goed. Maak nie saak hoe omstandighede lyk nie. Maak nie saak wat gebeur nie. God is goed. Punt. En ons moet ook weet dat God is altyd in beheer. Maak nie saak wat nie. Al voel ons buite beheer, al voel dit of alles in mekaar val, al voel dit of ons op pad is om kop eers teen 'n muur vas te hardloop, God is in beheer. En hy sal altyd ons in watter situasies met ons wees, want hy is beheer. Psalm 66 vers 7 sê, God regeer vir altyd deur sy groot mag. En dit moet ons nooit vergeet nie, dat hy altyd regeer deur sy groot mag. Hy word nie onkant gevang soos ons as mense nie. Die epidemie het ons onkant gevang. Hy word nie onkant gevang nie. Hy weet wat wag, hy weet wat kom en hy weet wat die einde is. En ons moet dit met ons daarom deur sy goedheid in ons lewens omarm en toelaat dat hy in ons lewens beheer neem. So as ons dan na hom uitroep, help hy ons. Gee hy vir ons krag, gee hy vir ons genade, gee hy vir ons wysheid, gee hy vir ons rigting. En dan wanneer die omstandighede hoe lyk, is hy daar, want hy is in beheer. En hy demonstreer sy goedheid deur sy seun Jesus Christus, wat hy na hierdie aarde toe gestuur het. Die ultimate genade wat hy vir ons gee, wat hy vir ons bewys, word gedemonstreer deur sy seun Jesus Christus. En daarom hoef ons nie in hierdie tyd angstig uit te roep, ag Here nie. Ons hoef dan uit te roep, ag Here, dankie. En ek wil jou uitnooi vandag om hierdie ag Here uit te roep, om dankie te sê dat God in beheer is van ons lewens. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag nie net uit te roep, ag Here, helpie, maar ook uit te roep, ag Here, dankie. Want U is in beheer en U goedheid gedemonstreer om Jesus Christus na hierdie aarde toe te stuur, om vir ons te wys dat U is in beheer, U regeer. En ons wil vir U baie dankie sê dat U betrokke is in ons lewens. Amen.